Soos julle weet is Bloemhof in Noordwes hierdie jaar die wenner van ons Kwela Dorp van die Jaar kompetisie. Die titel besorg aan hulle prysgeld van 1 miljoen rand danksy Lottoland, asook Kyknet Ligtyd van dieselfde waarde. Maar die oorwinning moet gewis gevier word en daarom is 'n opskop vir die gemeenskap deel van die oorwinningskoffer. Pieter het gaan makiti. Bloemhof, veral bekend vir sy boerderygemeenskap, as ook die Bloemhofdam waar internasionale hengelkompetisies aangebied word, sal na dese ook kan pronk as Kwela se dorp van die jaar vir 2025. Die wen is 'n guldige geleentheid en Bloemhof maak beslis die meeste daarvan. Wat beteken hierdie wen vir julle as 'n dorp en sy mense? Die grootste wat ons hier uitvat is die feit dat almal in Bloemhof verenig het. Oor alle grense heen. En dit is wat ons in Suid-Afrika nodig het. Mense moet verenig. Hulle moet die doel, die visie verstaan. En as hulle ingekoop het, en dit sê ek nou vir jou, kan ons sê oral in Suid-Afrika baie beter inpak hê. Ons het soveel mense wat werkloos is, werk gegee, dat eintlik is dit hartseer dat dit nou na einde toe moet kom. Ons het nie gedink toe ons ingeskryf het wat lê vir ons voor nie, maar dit was 'n ongelooflike reis. So ons moet maar net volhou om aan te hou en die plek skoon te hou. Ek meen ons dorp is so belangrik, ons lê op die N12, so almal wat hier verbyry gaan sien hoe lyk dit en ons beoog om 'n groot toerisme mekka te word. Dit kom nie sonder harde werk nie. Jy weet, wat het julle gedoen met die Lottoland wengeld? Daar is so omtrent 10 aksies wat ons geloods het. Van 'n wandellaan tot natuurlik die hoogtepunt, die hoofstraat. Aantreklik, aanloklik maak vir elke ou 'n lus om te stop, misdaadvry. Dit is wat ons gedagte was vir dit. En ek wil regtig vir Suid-Afrika vra, as hulle deur Bloemhof ry, of hulle nie 'n muurskildery sal soek en uitklim en 'n foto neem en dit asseblief op Facebook post, so laat elkeen kan sien in die land hoe lyk Bloemhof. As ek kyk omliggende dorpe om ons, Christiana, Zastron, ander dorp, almal begin met skoonmaakaksies, want dit is moontlik. Kry net jou mense om in te koop. Hou op klaar, doen self. Vandag hou ons makiti soos in die ou dae. Jy weet, wat gebeur alles hier vandag? Wat het julle beplan? Ja, ons het dit nou probeer om 'n groot verskeidenheid. Ons het byvoorbeeld nou die sangers wat Kyknet vir ons geborg het. En dan het ons ook ons eie boereorkes ingekry. Lekker. Ons het 'n steak-ete kompetisie. Die groot trekpleister natuurlik van iemand wat nog 'n golf ry is die Griekwa rugby span. Die hele Griekwa rugby span met die Curriebeker is hier vandag. En ek dink dit saam vir hierdie streek is iets besonders. Boeresport, 'n snykeet kompetisie, stalletjies en hoop gees. Selfs nie eers die Griekwa rugby span kon hierdie opskop misloop nie. Manne, groot verrassing om julle hier in Bloemhof te kry. Hoekom is julle hier? Yes, is eintlik vir ons 'n verrassing. Ons was uitgenooi hiernatoe om 'n bietjie gesig te kom wys, om hierdie trofee rond te kom speel. So ons wil eintlik vir Bloemhof sê baie dankie dat ons hier kan wees. Dis 'n voorreg. Hoe lekker is dit hier in Bloemhof vandag? Nee, dis amazing. Yes, hier is 'n baie goeie atmosfeer. Ons weet, ons ken dit as 'n klein dorpie, op pad Johannesburg toe, Pretoria toe. Die sfeer is super lekker om hier te wees. So manne, julle was nou al by 'n paar goedjies betrokke soos die toutrek en dit. Waarna sien julle nog uit vandag? Ja, die toutrek was nie so lekker nie. Ons het nie gewen nie. Ons sien nou uit na die steak kompetisie wat nou in die gang is en dan ook vir vanaand se shows. Dames, is julle van Bloemhof of van elders? Bloemhof. Ek is gebore in Getooi, maar ons is in Mosselbaai spesiaal gekom vir Bloemhof. En ons is baie lief vir die dorp en ek en my man is gebore in Getooi, so dis hoekom ons teruggekom het. Hoorie, en wat beteken hierdie wen as Kwela se dorp van die jaar vir julle as 'n dorp en sy mense? Man, ek dink dis fantasties, Pieter. As jy gesien het, ek dink julle het al hier deur gery en gesien hoe dit gelyk. En ek was deel van die verfspan gewees en weet jy, al die mense wat daar verbygestap het, het net gesê, wow, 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 wow. Een het eintlik en actually in Engels vir my kom sê, I want to shake your hand when you are finished. Wat maak dit lekker vandag? Hoe opgewonde is julle dat julle gekroon is as die dorp van die jaar? Ja, baie lekker. Bring 'n bietjie besigheid in die dorp in. Dis die eerste keer in 'n lang ruk wat ons so groot lekker ding aan die gang het. Ons dorp was baie jare lank so skoon soos hy nou is. Die verf, die mure, die opgradering, baie, baie nice. Ons is baie bly daaroor. Dit lyk baie netjies. Ja, die mense sien nou, hulle sê as hulle hier ry, dis 'n verskil. Hulle sien hoe mooi lyk dit. En wat het ons hierso? O, ouma bederf stalletjie. Hier's alles wat lekker is. Soetgoedjies, alles wat jy nou nie op 'n ander plek kry nie. Alles is tuisgemaak. Dis 'n tipiese hertsoggie, maar hierdie een is baie lekkerder want dit is 'n Bloemhof hertsoggie en Bloemhof is die wendorp van die jaar. Hy is die wendorp. Ons is baie trots daarop. Kyk net akteurs uit van ons gunsteling sepies, Makiti ook vandag saam op Bloemhof. Ja, dis heerlik om hier te wees. Die mense is vriendelik, is hartsmense. Drukkie mense, my tipe mense. So dis ja, dis heerlik. Die dag is beautiful, die dorp is beautiful, so dis 'n lekker dag sover. Ja, almal het letterlik 'n smile op hulle gesig. Die hele tyd. So waar ook al jy draai, almal smile en lag en ja, dit is net fantasties. Ja, almal kom groet, almal kom hallo sê. Ek hou daarvan. Hoorie, en waarby was julle nou al betrokke of besig mee of doenig behalwe shop, Maryks? Nee, ek het nog net die modelkompetisie beoordeel en dit was bietjie moeilik want daar's, hoe kies jy? Almal is beautiful en die ou kleintjies. Ek wil hê almal moet wen. Almal moet eerste plek kom. Mens pragtige girls op hierdie dorp, goeie genade. So ek was daar betrokke en toe kom geondersteun met die boeresport. Kyk hier, ek en Daniel het 'n bietjie ballon gegooi, waterballon. Ons het die derde plek bereik. Dis goed en ek dink ek was eerste met sakresies. Jy was eerste met sakresies. Al claim it. Dankie. Ek hou baie van 'n klein dorpie, so dit is die stalletjies en die mense en later is daar lekker musiek. Ek sien uit vir 'n pannekoekstalletjie. Ek het my oog op 'n pannekoekstalletjie want klein dorpie mense maak die lekkerste pannekoeke, so ek sien uit daarvoor. En 'n jaffel. En 'n jaffel, ja. Ja. Kyk, hier was nou al boeresport, goedjies wat gedoen was. Ek het gecheer meestal. Hy het deelgeneem aan die boeresport. Daar was al modeling competition goedjies wat gebeur het. En daar is nog trend eetkompetisies en goed wat nog moet gaan. Dan kuier ons lekker. Ek is bang daarvoor. Maar ons gaan dit doen. Hierdie Bloemhoffers is duidelik met rooi vleis af die plaas grootgemaak. Want kyk, 'n steak-eetkompetisie is beslis iets wat jy nie ligtelik kan opneem nie. Charles, ek neem aan jy is nie nou baie honger nie. Ja, ek kan nog een vat. Nee. Is daar nog een? Nee. Wat was jou taktiek en jou tegniek? Ek het hom net geniet. Kaal hande gevat en dit is wat my deurgetrek het. Hierso word ons geteel om beesvleis te eet. Juanita Du Plessis, Elandrey en Ryk Kleinhans is van die kunstenaars wat die Bloemhof partytjie vanaand behoorlik gaan laat vlam vat. Wat 'n ongelooflike voorreg. Dit is so lekker om so baie mense bymekaar te sien. Ek sien die meeste uit om op die verhoog te wees. Ja, hulle kan verwag dat hulle op hulle voete gaan wil wees en dans. Dis wat ek wil bring vandag. Met die komplimente van Lottoland, daar is hy. Baie geluk Bloemhof, Kwela se dorp van die jaar. Juanita, wat was jou indrukke van die dorp soos wat jy ingery het in Bloemhof? Ag, beautiful. Almal het soveel moeite gedoen. Dis kleurvol, dis skoon. Ek kan sien hoekom dit dorp van die jaar is in 2025. Kyk, en jy is al ou bekende so by die dorp van die jaar, maar Kitties, hierdie is jou wat, tweede, derde een? My derde dorp van die jaar waar ek optree. Dit was nou oor 'n paar jaar, dit was Sabi en Swakopmund en nou is dit vanaand Bloemhof. Maar ek moet sê dat die vibe is lekker. Die gees lyk heerlik, so ek sien uit daarna om vir hulle te sing en ek sien uit daarna om die lekker gees van Bloemhof en die Bokke se oorwinning te vier. Ek sien baie uit om op daai verhoog te klim, maar is bietjie nerve-wracking nou in Juanita Du Plessis. Maar ons doen dit met liefde en absoluut respek. Ek weet die mense is baie opgewonde. Wat kan hulle van jou show vanaand verwag? Verwag niks behalwe 'n goeie tyd. Of jy nou van Bloemhof is of nie, dit bly maar een van die beste dinge om te beleef wanneer inwoners saamtrek en saamspan vir een gemeenskaplike doel. Bloemhof, baie dankie vir 'n uithaler opskop. En weer eens, baie geluk met daai welverdiende titel as Kwela se dorp van die jaar.